Daardie dae. So maklik om te onthou. Die jong lagende gesigte van 'n innige groep vriende, vele dekades tevore. Onervare, vol borrelende vreugde, onbewus van die smeltkroese wat so skerp rotse op lewenspaaie sou voorlê. Dis 'n goeie ding, die onbekendheid, jeugdige blindheid van vele môres se karaktervormende ervarings. Nou, amper 40 jaar later, is naïewe insigte getransformeer in gelouterde kyke, wyse, stil monde van die wat weet, praat nie. Vinnig bewegende, soepel liggame, nou stram. Plooilose gelate omvorm in karaktervolle ekspressies. Want so staan tyd nie stil nie. Is daar altyd nuwe seisoene gevul met unieke ervarings, lewenstoetse. Dit deur 'n hoër mag gewil. Dis hartseer, die wegval van kosbare, innige vriende. Die wat eens jonk, later oud en wys geword het. Those bigger than life in our temporal minds. Waar daar op 'n kansel gestaan, onthou met dapper gesigte oor 'n geliefde meegedeel word. Bewegende sneeustoekies van 'n houtbank gehoor in amperse sekerheid. Met ernstige gesigte geprewel word dat dit 'n totsiens, nie 'n vaarwel is nie. 'n Skrale troos in daardie oomblik van rou, skok. At least for me. En so sal daar nog steeds kontak behou, die gister bepraat word. So very vivid in the mind. Onthou jy daardie dag? Keer. Gesprek. And on and on and on. Jongelinge, ongetroudes, nou ouers van volwassenes, grootouers van huppelende kleuters. Die sirkelgang van aardse lewe in sekerheid. En so word die geliefde, lagende groep van 40 jaar tevore skraler, klein, getalliger. Slegs saam op historiese, verdofte kiekies met wye, glimlaggende monde. Die aanvaarding van jeugdige, onwyse keuses, 'n noodsaaklikheid. Vorentoe, altyd vorentoe. Dis nie nodig om 'n lang relaas te lewer oor die kosbaarheid van dekades lange emosionele verbintenisse nie. Van die wat deur hom saamgevoeg, het sy deur vriendskap, die heilige vennootskap van eg, ouer en kind, sal wel weer in voltalligheid herontmoet. Jonk, gesond, in volmaakte geluk. Never to say goodbye again.